21 vers 22 tot 34. Verbond tussen Abraham en Abimelech. En in die tyd het Abimelech en Pichol, sy leerowerste, met Abraham gespreek en gesê: God is met jou in alles wat jy doen. Sweer dan nou vir my hier by God, dat jy met my en my kroos en my nageslag nie vals sal handel nie. Dieselfde guns wat ek jou bewys het, moet jy aan my bewys en aan die land waarin jy as vreemdeling vertoef. En Abraham antwoord: Ek sweer. Maar Abraham het Abimelech aangespreek oor 'n put wat die dienaars van Abimelech met geweld geneem het. Daarop antwoord Abimelech: Ek weet nie wie dit gedoen het nie, en jy het my dit ook nie meegedeel nie, en ek het daar ook niks van gehoor nie, as net vandag. Toe neem Abraham klein vee en beeste en gee dit aan Abimelech en hulle twee het 'n verbond gesluit. Abraham het naamlik die 7 ooilammers van die klein vee eenkant uitgekeer. Toe sê Abimelech vir Abraham: Wat beteken hierdie 7 ooilammers wat jy uitgekeer het? En hy antwoord: Die 7 ooilammers moet jy uit my hand aanneem, sodat dit vir my 'n getuienis kan wees dat ek hierdie put gegrawe het. Daarom noem hulle die plek Berseba, omdat hulle twee daar gesweer het. So het hulle dan 'n verbond gesluit in Berseba. Daarna het Abimelech en Pichol, sy leerowerste, klaargemaak en na die land van die Filistyne teruggegaan. En hy het 'n tamarisk in Berseba geplant en daar die naam van die Here, die ewige God, aangeroep. En Abraham het baie dae as vreemdeling in die land van die Filistyne vertoef.